Nou, hierdie deur lyk so te sê reg. Maar hierdie ene het hom geskuur, maar daar is nog gaatjies. Hierso is ene. Daar's ene. Daar's ene. Hieronder is ene. Daar's twee. Daar's nog ene. Ag nee, daar's nog ene. Daar's nog 'n lelike plek. Och nee, toch.
Tjus. Wel die deur is om nou in, lyk of hy oplyn. Modderskerm is ook mooi in. Maar ek sien nou hierso, hierdie onderste ene, het wil nie ingaan nie. Ag is, die gat is nie meer 'n gat nie. So ek sal eers moet kyk wat daar ingaan. Maar ja, hierso het hy afgedraai. Voel ek 3 stuk al binne. Gebeur moes altyd met hierdie ou bakkie, so. Nou moet ek daai gat weer oopkry daar. Dat die ding mooi kan inpas daar. Ek het hom 'n 5.5 mm gat geboor. En hier is 'n 6 M6 thread maker ding, weet nou wat om. Maar ja, hierdie gat maak, dan moet 10 mm boutjie te pas daar. Nou, daar sê man, hy draai nou te lekker in. Mooi man.